My liefste weewee, vandag staan ek hier vir jou as jou bruid. En almal wat my ken weet dat my troue al soos 10 jaar terug gereelde plan was. Ek het precies geweet wat se detail ek wil hê en hoe hierdie dag moet lyk. Ek het ook altyd gesê, my trouman moet net opdaag, dan kan ons trou, want alles is reeds in plek. En hier staan ons nou, elke detail in sy plek. I love with slow motion. Oh,